Gertzo, ja, kan ik jou een grapje vertellen? Ja. Op hierdie aan. Nee, een grapje niet, oom, is een straal. Straal. Is allemaal hier. Ander, alsjeblieft. Ik wil net graag al die FC's bij elkaar krijgen. Daar staan we. Ik wil net gauw vir julle een... Daar is die FC's daar, bij elkaar. Ja, maar hier, so sit en eet, hy is nou bietjie besig. Ek wil net gauw vir julle een ou straaltjie vertel. Grapsoekie, straaltjie van opa. Op fraai uitsig, een aand, toes oma Hester en opa en ek daar, ons het nou die ou klein deelkie van fraai uitsig gebou, nog voor die groot huis gebou was. En toe het ek een mooi kuiken huis gebou, wat ou Sarel, ek kan nou nie eers meer sy van onthou nie. Lombard. Wat hy die dak moes opsit, en so aan, en daardie dag, daardie spesifieke dag, toe het ou Sarel die dak opgesit, op my mooi kuikenhuis wat ek gebou het, ons het nou daar al ingetrek hier in die plekkie, ouma Hester en opa saam en so. Hey. En toe kom daar, ek kies toch net goed, 2000, hey julle kuikens, oe, toe kom daar 2000 kuikens of 300, ek kan nou nie eers onthou nie, hulle was so week oud kuikentjies, wat ons nou loslaat in hierdie prachtige kuikenhuis wat eeuwies gebou. En dit is nou net daai aand wat ons sit en ons begin so eet, toe laat hierdie Vrystaat vir die eerste maal in 6 jaar water neer van boaf, toe reen dit. O, dan moet dit reen. Soveel so, dat een half uur later het daar seker 1.5 duim of 2 duim geval. Toe gaan check ons nou net gauw daar by die kuikens. Toe swem hulle in die water in hierdie lieflike nuwe kuikenhuis. Toe is die dak nou nie lekker gewees nie en seker my mure ook nie, hoe nou. Toe vat ons nou mitsakke en ons gooi kuikens in. Dit is nou om die goed te spaar, dat hulle dan nou begin warm word. En ons sit hulle hoog op tafels, dat die goed kan begin lewe. Want die goeikies verkleim, dis nou haal en als en dis koud. Een uur later, toe stap ouma Hester en pa en ek weer terug daar in die huis en sê, ach, laat ons nou maar een ou theekie maak. Sy maak daar vir ons een thee en die volgende oomblik sê oupa, ek wil daarom nou net gaan een bietjie kyk hoeveel het hier gereen in die reenmeter. Toe hy so uitstap, maar nou het hy gebron, soos ek nou maar ook met my kinders bron, die hele tyd oor hierdie ou Sarel, wat nie die kuikenhuis recht gemaak het, die dak en als, en laat ons so besukkel. Ek wil nou net gaan kyk, hoeveel reën het daar geval. Ek sê, ma, toe hy so uitstap, nou het ek een gemors. Sy sê, even wat gaat aan? Ek sê, jy weet, ek het daar by die implemente gewerk en ek het my leerbaaikie oor die reenmeter gehang, want ek het warm gekry. So daar gaan die reen in die reenmeter wees. Dis wat ek so staan en praat, kyk ek so deur die venster, toe staan ouwas met sy brille, en hy kyk so in, en hy kry so een smilekie, en hy loop so in in die huis, en hy sê, praise the Lord for the rain. Well told. Thank you, dit moes ek vir julle vertel. Want, hy was vir my so mooi ouwas, omdat, hy kon daai slechte verwerp en gesê het, prys die Lord. Wel, dankie, Jesus.
Nice.